Loop hy, loop hy. Welkom terug by Eerste Pouse, dames en here. Vandag kuier ons in Barrydale by Conroy Williams. Go Conroy, go, go Conroy, go, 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 go. Goeiemôre Roscoe, goeiemôre en 'n hartlike goeiemôre aan al die luisteraars daar buite. Baie dankie vir die platform wat julle weer geskep het, man, om ons storie te vertel, man. Laastens wil ek ook net dankie sê, man. Eers wil ek sê baie dankie aan die Son New 62. So almal wat hierna luister, almal wat my ken, almal wat al gehelp het in die verlede, uit my hart uit, ek sê vir julle baie dankie. My naam is Conroy Williams. Ek is oorspronklik van Ceres, 'n boerling daar in Bella Vista. My skoolloopbaan daar begin. Vanaf Ceres het ek en my familie verhuis na Manenberg. So ek het die meerderheid van my tienerjare in Manenberg groot geraak. Ja, van Manenberg af het ons vertrek of verhuis na Ashton toe. Ek het my matriekjare daar kom klaarmaak op Ashton. Sommer net so na skool het ek in die fabriek begine werk. Varkhuister gery en toe in die lab gewerk. Ek het dit geniet. 'n Vriend van my, Enver, het vir my gesê, "Hey, luister, kom ons gooi in vir die polisie." Het die oproep gekry eventually. Die polisie het my geskuif Barrydale toe. Ek het die polisie gejoin 2003 en 21 jaar later is ek nog steeds in Barrydale, nog steeds in die polisie. En dis hoe ek myself hier bevind in Barrydale. Dit is waar my droom lê en dit is wat ek vandag hier saam met julle wil deel. Ek is baie betrokke in die gemeenskap. Ek is op die wijkkomitee, ek dien op die hospice board, ek is betrokke by die rugby, ek het my eie fight club. Ek probeer om altyd te help waar ek kan. Dinge was nie altyd lekker vir my en my familie nie. Ons was baie dependent op ander mense om vir ons te help. Ek onthou die eerste aand wat ons in die ark gebly het, het daar 'n klok gelui. Een van die buurmense het gesê, luister, dis etenstyd. Ons het met ons ijskriembakkies en botterbakkies het ons nog gaan staan daar so en die mense het vir ons kos geskep. Terwyl ons in die kamer sit, het my ma in die huil geraak. So dinge was 'n bietjie moeilik vir ons en ons was baie, baie dependent, soos ek voorheen gesê het, op ander gemeenskapslede om vir ons te help. En dis die rede hoekom ek vandag betrokke is in die gemeenskap. In 2012 het ek begin 'n gevegkuns doen, combat sports. Ek het daar begin by Zebra MMA in Worcester. En dis waar ek vir coach Steele kon ontmoet het. En ek het vir hulle gefight in die CFL, Cape Fight League. Toe ek in Mosselbaai begin werk het, daar by Tiger Kai begin oefen. Hulle het my dedication gesien, hulle het my hard work gesien. Hulle het die klasse verniet aangebied. Dit het my soveel meer gemotiveerd om soveel so Roscoe dat ek in 2018 'n oproep gekry het en dit was die groot baas by ISCA wat vir my gevra het en gesê het, luister Conroy, wil jy Suid-Afrika teenwoordig in die 2019 Wêreldbeker Kampioenskap in Amerika? Ek het nie 50 000 rand gehad vir 'n trip Amerika toe nie. So die gemeenskap het elke liewe sent van my betaal. Van die besighede het bydrae gelewer, privaat mense het bydrae gelewer en dit was net so overwhelming nie, om te sien hoe 'n gemeenskap agter my staan. Ek het studeer Amerika toe 2019, ek het die land daar gaan teenwoordig. Ek het tweede gekom in my afdeling dat ek besluit het ek gaan Barrydale Fight Club begin. Die dissipline wat gepaard gaan met gevegkuns, dit is eintlik wat ek probeer install in ons jeug, ons jong manne. Ek het so 12 permanent fighters wat ek gewoonlik vat na kompetisies toe. Ons het nou al 'n hele paar Overberg distrik kampioene in skopboks, MMA gedoen daar in kant van Melkbos. Ons het 4 westelike provinsie kampioene in skopboks en dan het ek een Afrika SA National Champion en hy self, Alexandria Suister aka the Boogeyman, is 'n All Africa Continent Champion. Ek het my certificate in MMA by IMF en seker gemaak dat ek die nodige opleiding kry. Ek is nou al 'n gegrade swart belt in skopboks. Seker te maak dat dit wat ek aan die kinders gee, dat dit 'n regte ding is. En ons is nou al 3 jaar in die 5 jaar plan in om 'n multi-purpose indoor sports kompleks te bou vir Barrydale, vir die gemeenskap van Barrydale, vir die jeug van Barrydale. Aan die luisteraars daar buite, as julle voel julle wil enige bydrae maak, as julle voel julle kan enige bydrae maak, kontak my gerus of los 'n boodskap. Dankie. The winner with a 3-0 score, no one else, Red Corner.